Ons kuier vier by Garden World langs Beyersnivee in Mildersdrift. En JJ van Rensburg staan soos gewoonlik reg met allerhande plantsorgwenke met die produkte van Protec SA. Goeiemôre julle. Ek is JJ van Rensburg, tuinbekundige by Garden World Kweekry en vandag kyk ons bietjie oor wat het ons nodig in die Protec reeks om ons plante vol in blom en pragtig te hou. Almal van ons is mal oor plante en veral as hulle blomme gee, dan wil mense altyd weet wat kan mense doen om hulle op hulle mooiste te hou. Hoe kan ons hulle insekvry hou en hoe kan ons hulle voer? Nou ja, alle plante het natuurlijk baie kos nodig om hulle aan die gang te hou, maar ons gaan later by die kos kom. Kom ons begin eerst by al die probleme. Ja, jy kry goed soos snywurms. Snywurms is gewoonlik as 'n mens klein plantjies plant en daai plantjies val sommer net om en dan weet jy maar hoorie so, hierso het ek 'n probleem. Ietsie het hom afgesny en dit is waarvoor ons 'n snywurm lokkaas gebruik. As dit plante is wat geweldig baie naby aan mekaar geplant is of potte wat baie nat gehou word, dan kry mens ook dan weer baie slakke en nakslakke en dit is waarvoor 'n mens dan die snylstok kan gebruik. So dit is 'n goeie lokkaasmiddel teen die slakke en die nakslakke. So snywurms, katoenbyt, dit werk vir al die verskillende snywurms. Dan kom mense nou by jou wurms, jou ander tipes wurms wat jou plante vreet. Hierso kan jy bijvoorbeeld sien die malvaatjie het gate in hom. En daar kan mense baie maklik jou noxoom gebruik. Noxoom is baie meer spesifiek teen jou wurms, jou lelieboorders en die clivias en nog baie meer. Abigard is nou weer 'n baie algemene insekdoder. So as jy ietsie wil spuit en jy self nie 100% seker wat eintlik jou plante aanval nie, dan kan jy kyk na Abigard en dit is natuurlik weer nie sistemies nie. Hy word nie deur die plante opgeneem nie, maar hy gaan 'n baie wye reeks van insekte dek. As jy plante wil voer, jy wil seker maak hulle is mooi sterk, gesond en het genoeg krag en energie om baie meer blomme vir jou te gee. 'N Vinnige voeding gaan wees ietsie soos 'n guano sol of 'n guano flow soos wat ek hier voor my het. Maar onthou, dit werk baie vinnig, so jy kan hom vandag gooi en jy gaan môre al die resultate begin sien. Mixer nozzle is natuurlijk een baie makkelijke manier om je guano flow mee toe te dien. So guano flow deur die mixer nozzle, baie makkeliker, jy gaan dit in 'n kwart van die tyd gaan jy jou hele tuin daarmee kan voer. Die lekker ding met jou guano flow is dat hy is 100% organies. Hy word van die seevoelmis gemaakt vanaf Namibië, hy is hoog in stikstof, hy is hoog in kalsium, so vir algemene voeding werk hy ongelooflik goed en hy is vloeibaar, hy brand nie maklik nie. So as jy kleiner plante het, as jy saailing het en jy wil ietsie voer, gebruik jou guano flow baie maklik en eenvoudig. Kom ons gaan kyk nou na die ander type voedingsstowwe wat ons kan gebruik wat meer kalium bevat vir meer blomme. Mens wil mos altyd jou bure groen van jaloesie maak, maar hier kan ons hulle nou kleurvol van jaloesie maak met die twee verskillende produkte waarmee jou plante vol in blom kan hou. Heel eerste van alles die sintetiese of die chemiese kunsmis. Dis 'n 815. Dis 'n korrel kunsmis. Onthou mense gebruik so om en by 'n klein handjie vol om jou struike, om jou plante. As jy 'n houer het soos wat ek hier agter het, gaan jy omtrent 'n handvol gebruik en krake 6 tot 8 weke. Hy's nie stadig vrystellend nie, so jy moet onthou om hom gereeld te gebruik. Want onthou daai kunsmis moet in die grond inloog en hy moet konstant jou plante kan voer. As jy nou daarvan hou om bietjie meer organies te gaan, kan jy die organies gebaseerde flower power gebruik. Nou flower power is 'n gepelletiseerde, gekomposteerde hoendermisproduk en hulle het hom verryk met kalium en met stikstof. Gelukkig maak hy glad nie jou hande vuil nie. Hy's 'n baie skoon produk om te gebruik. Hy is heeltemal reukloos en hy hou vir omtrent 2 tot 3 maande. So jy kan baie maklik een keer elke 2 of 3 maande kan jy dit om jou plante strooi. Hou jou plante vol in blom met 815 en flower power. Garden World het alles wat jy wil hê en soveel meer. Besoek hulle gerus.